Nou ja, ons is nou by amper klaar die laaste deel van hoofstuk 2. Kom ons kry net gou so 'n bietjie 'n groter prentjie voordat ons nou aangaan na die volgende gedeeltetjie. En ek dink dis hoekom dit so goed is om deur 'n boek ook te werk. Dan kry mense nie net die teks in die klein deeltjie daarvan nie, maar ook te sien maar waarmee is Petrus besig in sy groter argument. Nou ons onthou dat gesê dat een van die swaarpunte wat hy gesê het dat die Here Jesus Christus is die hoeksteen waarop ons moet bou. En die hoeksteen is geplaas in die hoek en hy bepaal die rigting van die gebou. Soos die muur van die hoeksteen loop, so loop die mure. En as hy nie perfek 90 grade is nie, gaan die huis nie perfek 90 grade in 'n vierkant wees nie. So die hoeksteen is geweldig belangrik ook in die geestelik vir ons dieselfde storie ook. Ons is gebou op die Here Jesus Christus. As ek my lewe bou soos ek wil en waar ek wil, is dit dood eenvoudig dat ek nie bou op die hoeksteen van die Here Jesus Christus nie. Al sê ek wat, al gaan ek hoeveel kerk toe, en al gaan wat ook al oor my lippe, dit gaan oor jou lewe, nie oor wat jy sê nie. Jou lewe bepaal. Dis die diepte van geloofslewe. Dis nie net 'n spul woorde nie. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here nie. En dan kom ons nou uit na die praktiese gedeelte wat Petrus dan vir ons nou bring. Ons hou julle twee keer terug, ons stil gestaan by die owerheid, die regering en die mense wat oor ons aangestel is, en ek hoop ons hoor mooi wat die Here daar vir ons sê. Ek luister baie mooi as die Here vir my sê, ek weet ek sukkel partykeer 'n bietjie met dit, en mense het partykeer 'n bietjie rebellie en allerhande goeders binne jou, maar omdat ek bou op die hoeksteen, daarom het ek die regte gesindheid as dit kom rondom die regering en alles om my saam. God is in beheer en ek staan op daai hoeksteen. Verlede week het ons nou stilgestaan by die werkgevers, by slawe. En nou na ons toe ook, ek weet ons is nie allemaal slawe en goeders nie, ons kan nog bedank en wegloop, maar dit is vir ons ook van toepassing ook. Hoe gaan dit in die werksplek? En my onderdanigheid, my onderhoorigheid in die werksplek, daar is geen plek vir rebellie nie, daar is geen plek vir al hierdie goed wat vandag in die land aangaan nie. God het een antwoord daarop, onderwerp julle met die nodige sag. Dis God se antwoord op al die goed. Wat is die krisis wat hy het vir die antwoord op die krisis en op die fakulteite, in die werksplek en al die tipe? Sy antwoord bly vandag nog dieselfde, onderwerp julle. Ons het al gesien wat kom uit die bakleierheid uit, en het gaan uit van slegter na slegter en slegter, en dis hoekom ons groot deel in die gemors wat ons het, want ons dink ons kan hanteer. En God sê, los vir my. En dis eers as ons by daai punt kom, persoonlik, ook in 'n land, dat ons na meer toe gaan. Nou gaan ons verder ook, en dis hoe my belangrik sal raak sien, ons begin hierso in vers 21, ons het geëindig met die selfde sin, juist hiervoor is julle geroep. Dit staan so in die middel hiervan. Gaan nou terugkom daarna toe. Omdat Christus self julle gelei het, en so vir julle voorbeeld gestel het, so dat julle in sy voetspore kan volg. Hy het geen sonde gedoen nie, en sy mond het daar nooit alleen gekom nie. Toe hy beledig is, is hy terugbeledig nie, toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie, maar alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel. Hy het vir ons sondes in sy liggaam in die kruis gedra. Daardie is ons vir die sonde dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Julle het immers so skape rondgedwaal, maar nou het julle teruggekom na die herder en die bewaker van julle lewe. Kom ons hou die gedeelte op, ek wil graag so deur hom werk ook. Ek wil eers begin vanoggend se tema te vra. Wie is die Here Jesus Christus vir jou? Of as jy jou Here Jesus beskryf, wie is hy? Dink vir 'n oomblik. En jy sal mooi oplet, ek vra nie wie die Here Jesus is nie. Ek vra jou, wie is jou Here Jesus Christus? En ek doen dit baie pertinent. Weet jy, as mens beginne hoor wat mense getuig oor wie sy Christus is en wie sy Jesus is, dan is dit nie altyd in lyn met wat die Bybel vir ons sê nie. Ek, my hart raak baie keer so bly as ek hoor hoe mense praat oor Jesus en goed, en dan wil ek begin aansluit tot ek hoor waaroor hulle praat en waaroor dit gaan, en kom ek agter, julle is nie besig met die Here Jesus Christus van die Bybel. Julle is doodtevrede met die uiterlike dinge en al die goeders wat hy gee, maar met die diepte en die waarheid van die Here Jesus Christus wil niks te doen hê. Jou Jesus wat jy dien is dalk nie dieselfde een van die Bybel nie. En dis waar ons in diepte moet kyk en altyd skryf, maar Here, ken ek die reg, aanbid ek die reg, en veral in die tyd en die era waarin ons lewe, en dis deel van my werk en die las wat die Here op my skouers gelê het om julle te bly waarsku en die waarheid vir julle te bly gee en die kontras van die dwaling te bly gee, dat ons nie kan slaap nie.
Want as ek slaap en ek gaan anders of alles rustig is, dan gebeur wat in baie kerke in die land gebeur het, dat ek kom nie eens agter, ons het afgedwaal van die waarheid nie. En ons is besig met 'n ander Here Jesus Christus. 'N Here Jesus Christus wat heeltemal anders is, as wat die woord vir ons sê. Net die liefdevolle deel. En almal is aanvaarbaar voor hom. Niemand hoef hulle sondes te bely nie. Niemand hoef enigiets te doen nie. Jy kan voortgaan in jou sondes. Die Here Jesus verstaan. En ek is jammer, dis nie die Christus van die woord nie. Dis 'n afgod. Dit moet getoets word aan die volheid van die woord. Weet, en ek sien as Paulus hier praat, as hy praat van die Here Jesus Christus, is een van die sinnetjies wat vandag nie meer in die kerk gehaal word nie, maar dis waarop ek my hele bediening gebou het, vandat ek hier gekom het, is 1 Korintiërs 2, wat gesê, ek het my voorgeneem om met julle niks te anders te praat, as oor Jesus Christus, en wel is hom as gekruisigde. Weet, daar lê 'n hele reeks opgesluit, en net in daai woorde, ek gaan nou nie vanoggend daarby stilstaan nie, maar dis my lese in my lewe ook, niks anders te, en kyk na die woorde wat hy sê, Here Jesus Christus en wel as hom as gekruisigde, waar lê die aksent? Waar lê die aksente vandag in die kerk? Nie meer daar nie. Hoekom? Omdat ons siening van sonde in my lewe en my wil totaal verdraaid geraak het, maar wat die Bybel oorskryf. Ons wil 'n Christenskap hê, nie meer gebou op die hoeksteen van die Here Jesus Christus nie. Ons wil 'n kerk hê, nie meer gebou op die hoeksteen van die Here Jesus Christus nie. En dis hoekom ons 'n dilemma in die kerk het. En dat professore begin uitsprake maak wat in stryd is met die Bybel en sê maar julle verstaan nie die Bybel reg nie. En as jy hom konfronteer daarmee met ander woorde die Bybel sê dit, maar dit is nie meer waar nie, dan moet ek hoor hap daai professor Bubbles. Ek het dit nou ook al gesien. Ek kan baie maklik 'n ander Jesus in die kerk ook. En Paulus sê, ek bly by hom, en ek bly by die essensie van hom, en as ons deur die Bybel werk, en jy het al agtergekom so oor die jare, dan bly die kruis, en die kruisdood van die Here Jesus Christus, altyd in die kern, en die sentrum van die gelowiges se bestaan. Is waaroor alles gaan. My hele verstaan, van die wêreld in my lewe, begin in die kruisdood van die Here Jesus Christus, en word uitgebou na die res van my lewe toe. Dit is juist hierdie kruisdood, wat daai hoeksteen is. Dis waar dit lê. As jou hoeksteen is, dat die Here Jesus Christus is liefdevol, en al die wonderlike goed wat hy vir jou gee, dan vir jou sê, jy het heel al verkeerde hoeksteen beet, en jy gaan baie kromme skewe huis hê, en as die winde kom, en die storms kom, dan val daai hele ding in mekaar. En dit het ek nou oor gesien, hierdie ouens wat die hel van wealth en hierdie gemaksgodsdienst verkondig, wag tot daai Christen deur krisis gaan. Daai geloof val uit mekaar uit. Maar is nie gebou op die regte dinge nie. Dis wat my laat staan. Goeie deurdagte teologie en dogmatiek en verstaan oor die kruisiging en die lyding van Christus en in sy breë trekke waaroor dit gaan. En ek sê dit nou, want dit is presies waarna ons nou hier gaan praat. As ons praat oor al hierdie goeders, dan kom ons terug na dit wat belangrik is. Hy sê, jy is hiervoor is julle geroep. Ons het daarmee afgeleid. Dis waar oor Christenskap gaan. En dan kom hy weer met twee groot woorde na vorentoe, omdat en sodat. Nou is dit altyd optel in die Bybel, kan jy maar die omdat en die sodat gaan onderstreep. Hoekom? Omdat Christus self vir ons gelei het. En as ons nou gepruig daar na die vorige gedeeltes toe, want die omdat praat nou oor wat vorentoe gebeur het, omdat ons 'n regering het wat God daar gestel het, omdat jy 'n slaaf in 'n werkplek is, daarom. Omdat Christus gelei het, daarom kan ek dieselfde doen ook. Omdat Christus deur gegaan het. Kan jy wys hy terug heeltyd na die hoeksteen toe? Dis my omdat. Omdat Christus gelei het en so vir julle 'n voorbeeld gestel het. Dis drie goedjies wat ek hier wil uitlig net so volg. Die nommer 1 is, kyk na die standaard. Dis die standaard van gehoorsaamheid in die kind van die Here se lewe. Ek is nie een wat bepaal wat is my standaard, hoe gehoorsaam ek gaan wees, hoe ek die Here gaan volg, hoe ek na God se stem gaan luister, wat se Bybel ek gaan en hoe ek gaan die goeders gehoorsaam nie. Die standaard is die Here Jesus Christus. Omdat hy. En as ons praat oor die werksplek, en ek praat oor, ek moet my gehoorsaam wees aan die owerheid, ek moet gehoorsaam wees aan my baas, ek moet my onderwerp, dan doen ek het, omdat Christus die standaard gestel het.
Kom ons begin dan by vers 21, die standaard. Omdat Christus self vir ons gelei het, en so vir julle 'n voorbeeld gestel het. Hy die koning van die konings, aan wie alle mag besit het, wat in die troonsaal gesit het, en ons lees deur die, in die Bybel, dat deur sy mond het die heelal tot stand gekom, hy het gespreek, kom word in 'n krib gebore, in 'n stal, en word onderwerp aan die Romeinse Ryk, met al hulle ewel, en al hulle lelikheid, en hulle liefdeloosheid, en brutaliteit, en korrupsie, en alles daarmee saamgaan, God, en hy onderwerp hom aan hulle, nie net aan hulle, en hy onderwerp homself ook aan die kerk van die tyd, aan die fariseers en die skrifgeleerders, hy is God, maar hy is onder dit. Wie dink ons van onsself? En het is goed as die Here daai stuk trots in my wys ook, want waaroor gaan dit as ek my verset teen my baas, waaroor gaan as ek my verset teen iemand? Ek dink ek is daarom iemand. Ek dink ek is iets waardig, ek dink ek is iets werd, ek dink ek trek my goed aan wat ek nie is nie. Dis hoekom ons kwaad raak. En dan kom die voorbeeld en standaard, hy wat God was, en hy kon stel homself onder dit alles. En hy stap die pad tot by die kruis, sonder om ooit sy gesig te draai en alles daarvan. Johannes 15 sê vir ons, ek herhaal het maar weer, onthou wat ek vir julle gesê het, 'n slaaf is nie belangriker as 'n eienaar nie, as hulle my vervolg, wat sal jy ook vervolg. Jakobus, onthou julle is ruk terug toe ons dit gelees het, my broers, julle moet baie bly wees as allerlei beproewings oor julle kom, want soos julle weet, as julle geloof die toets teestaan het, stel julle staat om te volhard, en die volharding moet end uit volgehou word, so dat tot volle geestelike rypheid kan kom, sonder enige tekortkominge. Die Heer het vir ons die standaard gestel, en die beloftes wat uit dit uitloop is, my kinders, ek stap hierdie pad, kyk wat staan daar so, in my voetspore sal julle volg. Ek het vir julle die weg gewys, ek is die hoeksteen, en ek lê die fondament, en dis die fondament wat jy moet bou, wat jy moet volg. In wie se voetspore volg ek? En dis goed dat ek vir myself baie mooi en duidelik moet afvra en kyk na my eie lewe, volg ek in die voetspore van die Here Jesus Christus? En dan vat hy het baie prakties, volg ek in sy voetspore as ek 'n houding het teenoor die regering, teenoor my munisipaliteit, teenoor my baas, volg ek in sy voetspore. Hy wat die Seun van God was, wat jy mag het om net 'n woord te spreek en jy val mors dood neer. Hy wat geduldig soos 'n slagskaap, praat Jesaja, gestap het die pad. En weet jy, dis in die klein goeietjies wat die kind van die Here geweldig baie leer in die lewe van die Here Jesus Christus. En ons kyk met groot oë en ek let op hierdie dinge. Here, u het dit gedoen. U het nie dit gedoen nie. U kon dit gedoen het. En ek bou so. Ek wil leef soos u. En dis wat vir ons belangrik is. Sy voetspoor beteken sy wil, sy pad, en nie myne nie. Efesië skrywe 5, vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is. Galasië skryf Paulus ook, hy sê, laat julle lewe steeds hierdie gees van God beheers word, dan sê julle nooit soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie. Bietjie later af, ons lewe deur die gees, laat die gees ook nou ons gedrag bepaal. Hier is een van die dinge wat ek baie min raak sien deesdae, en ek sit in aanhalingstekens kinders van die Here se lewe. Geesbeheerste lewe. Here, laat u woord my gedrag bepaal. Ek sê nie ons kry dit maklik reg en onmiddellik reg nie, maar dis my strewe en dis my begeerte in my lewe. Here, u stel die standaard vir my gedrag, vir my optrede. Laat die Gees dit verwesenlik ook in my. Kyk, as ek 'n bietjie rebelse mens was en ek het my nie onderwerp aan die regering nie, kan ek jou amper waarborg, môre gaan jy nie die volmaakte Christen wees nie.
maar ek moet 'n pad begin stap. En ek moet hierdie rebellie, hierdie meerderwaardigheid binne my laat sterwe en sê, Here, maar dis die pad wat u gestap het, ek sien wat u gestap het, ek wil dieselfde pad stap. Matteus skryf vers 24, 16, 24, as iemand agter my wil aankom, moet hy homself verloën, sy kruis dra my volg. Maar wie sy lewe wil bou, sal dit verloor. Maar wie sy lewe ter wille van my verloor, sal dit terugkry. Dis wat die Here vir ons beloof. Juist hiervoor is julle geroep, omdat Christus vir julle gelei het, sodat julle aan sy voetspore kan volg. En wie, as mense nou hierdie ou stukkie refrein kry, dan herhaal hy so geweldig baie deur die Bybel. Ons begin in die bergrede, en jy hoor amper dieselfde woorde, maar net oor langer dele uitgewerk, omdat die Here Jesus Christus dit vir my gedoen het, en hy het dinge vir my gedoen, sodat ek, hy het gesterwe vir my aan 'n kruis, sodat ek 'n nuwe lewe kan hê. Hy het hierdie pad gestap, in die pad van onderdanigheid en nederigheid gestap, sodat ek dieselfde pad kan stap. En ek het vir julle beloof, dat julle gaan dieselfde pad stap. Nou kom hy na die voorbeeld toe, hy haal het Jesaja 53 uit, en kyk hoe pragtig skryf hy daar. Vers 22, hy het geen sonde gedoen nie. Ek wonder hoeveel mense is daar wat dink dat die Here Jesus Christus toch maar sonde in sy lewe gehad het. Ek onthou baie jare terug het ek saam met ons in dieselfde tyd was die oukie ook in die gym gewees. Sy pa was, ek dink een of ander predikant of pastoor of so iets, ek kan nie onthou wat het was nie. Maar die ook kan ek, is maar baie goddeloos. En een dag het ons gesprek gehad, en ek kan nie onthou precies hoe het afgegaan, maar ek onthou sy woorde, omdat het my so tussen my oë geslaan het. Toe sê my, die Heer Jesus was sekerlik nie sonder sonde, hy was ook mos maar een mens. Hy moes toch maar sonde gedoen het, dis hoe het uit die pastorie uitkom, en ek nogal verwag het, hy moet dan bykie meer verstaan ook. Nee, die Heer is ook toch maar een bykie sonde, weet en as dit die waarheid is, as daar net een swempsie van sonde in sy leven was, kon hy nie vir ons gesterf het nie. Kan net sterf vir sy eie sonde. En Jesaja wat het voorspel ook in die lewe van die Heer Jesus Christus, hy het geen sonde gehad, en dan prakties, somme paar dinge wat hy uitvoer, wat is die uitvoering van die sonde? Uit sy mond het daar nooit alleen gekom nie. Niks wit leen nie, niks een verdraaiing van die waarheid nie, weet hoe makkelijk doen ons dit nie? Verskoning te maak, dat ek nie iwers opgedaag het nie. Nie lus om iemand te sing nie. Kom maar alleen uit my mond. Toe hy beledig is, en het baie goed is vir hom gesê, en nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, en hy gedreig om alles, en hy die mag gehad, hy hoef dit te vat nie. Hy kan spreek in die hele kosmos, vou soos die doek weer op. Hoekom het hy die pad so gestap? Die voor is oopgegrawe, van hy hoeksteen af en sê, my kind, dis waar jy gaan bou. As jy aan my behoort, dis die rigting. Ek gaan oor die laaste gedeelkie, maar alles oorgelaat, alles oorgegee, kom met, dis in die Grieks praat ons van die imperfectum geskrywe, en dis vir my prachtig hiervan, en dit is betekenisvol, hy het aanhou om oor te laat. En ek dink dis 'n baie goeie beskrywing, en beteken vir my ook baie. Want mens kom in krisis en jy kom in dinge wat jou die lewe vir jou moeilik maak, dan kom in goed wat onregverdig is en jy word onregverdig hanteer deur mense wat bo jou gesag gestel is, en wat moet ek doen? Ek moet aanhou oorlaat. Dis nie ding wat ek een keer doen, ach Here, ek laat het oor aan u, die land en die regering en al die type van goed, maar is 'n proses en 'n voortgaande ding. Ek word geconfronteer met iets en ek sê, Here, ek laat het aan u oor. Die wilsbesluit. Elke keer terug te gaan, maar Here, ek besluit om hierdie pad te stap. Daar is 'n deel in my vlees, wat makkelijk die pad wil stap, ek wil kwaad raak, ek wil agressief raak, ek wil depressief raak, ek wil negatief raak, ek wil wat ook al, maar ek besluit. Ek gee oor. Ek besluit, U is koning, U is in beheer, ek kan U vertrou. Ek is te nagekom, ek word sleg gesê, Here, ek word beskinder achter my, maar ek maak die besluit, Here, ek bou op U, ek stap hierdie pad. Ek vertrou. Ek laat oor. Die proses. Aan hom wat regverdig oordeel. Geloof moet oorgaan in aksie. Weet of jy hulle vertel, daar is een ou story wat rondgaan, van een man wat
'n tou gespan het oor die Niagara Falls, die watervalle. En vir 2 weke lank het hy geoefen met sy kruiwaand, hy gestap op hierdie tou, oor die waterval. Heen en weer, en heen en weer. En in einde daarvan, toe vraag hy vir eens van sy vriende, denk jy nou ek sal dit kan doen? Natuurlik kan jy dit doen. Glo jy regtig, ek kan hier oorstap met die kruiwa, ja, ek kan dit, ek glo jy sal dit kan doen. Sê, ok, nou klim in die kruiwa. Is makkelijk om te sê. Het is ander ding om die kruiwa te klim. Dis geloof. Geloof is nie net van die buiten af uitkijk nie, geloof is nie net een weerklanking van kennis wat ek by mekaar gemaakt het, en dinge wat ek glo dit is so nie, ja ek glo God is die God van die heelal, ek glo hy het alles gemaakt, ek glo hier Jesus Christus in die kruis gesterwe, ek glo al die type goeders, geloof beteken ek klim in die kruiwa, ek geloof beteken ek commit myself hiertoe, ek bou op hierdie steen, en dan vind het sy uitvinding in al hierdie klein goeikies, en ons het al baie sulke praktiese goed hanteer, ek hanteer hierdie 2 maar in die context van Petrus, waar het gaan oor onderwerping en gesag. Hoe het ou Louis gesê, daar waar die tyre teerslaan, klim jy in die kruiwa of nie? Of sit ek op die kantlijn, en ek het allerhande kommentaar en kritiek, of Heere Jesus, jy is my hoeksteen. Heere, ek is die klei, jy is die pottebakker, vorm my en vouw my, Heere, al is dit seer, al breek dit my, al is dit negatief, is geloof. Dis waar oor het gaan. Dis wat het beteken, die praktiese deel, om my oor te gee en oor te laat in die hande van Heere, Heere, ek weet nie waar en gaan nie, ek weet nie wat is nie, maar ek weet dat dis die pad wat hier vir my uitlei. Het jy al vertel dat, baie jare terug, toe my pa terugkom in die buitenland uit, die consulaat uit, ryk en alles, maar sy hart is terug vir die Heere, ek wil terugkom voltydse bediening in, en hy gaan op sy knie en sê, Heere, maak met my net wat u wil. Dan saam met het al, is het seer. Ongeluk vat al die geld weg, vat amper sy leven weg. Klein swart kerkie buiten ligte, maar gaan iets so sing. Partyker, maak het jou seer. Ons het die voorrecht, ek dink het is die laaste keer wat hy sal preek is, die naweek het hy kom vir Marikus se troue. Ek dink nie, ons sal hom weer hier kan kry. As jy wil vra vir hom, of hy sy pad anders te sal wil hê. Ek ken nie een kind van die Here, wat oorgegee is aan die Here, wat iets wil verander aan nie. Heere, ek dank jy vir al die pijn, ek dank jy vir alles, want Heere, ek kan sien hoe dit my gevorm het, want ek was een stuk baksteen wat nie ingepas het in hierdie fondatie nie, en jy moest dit afkap, maar ek moet lyk soos jy, ek moet heilig gewees, want sonder heiligheid gaan ek die teenwoordigheid en God nooit sien nie. Wil as Heere wil, volgende jaar sal sien, week van gebed begin, juist hierby stilstaan. Juist by die woorde. Is so geweldig belangrik. Die Heer is een voorbeeld en standaard. Kom ons gaan aan na vers 24 toe. Kyk na so bykie dieper na die volmaakte plaasvervangende offer. Hy het self ons sondes in sy lichaam aan die kruis gedra. Hy self wees na die vrywillige. Hy het wel die Here gevang en gelei, maar dit was vrywillig. Hy het gekom hiervoor. Hy het homself oorgegee, sê die woord ook, aan hierdie ding. Hy het hom nie gebring waar hy nie wou wees nie, dis waar hy wou wees. Dis die pad wat hy moet stap. Sodat ons, die ons is in effektiewe tyd, die kinders van die Here, ons wil graag hê, sê, dis vir die hele wereld, dis bedoel vir die hele wereld, maar is in effect, vir die gelowiges, aan sy lichaam, dat is ons gedra, en die dra die woord, en dat daar is een baie zwaar las, en die rede hiervoor, daardoor is ons vir die sonde dood, die sodat, weer is sodat, ons vir die sonde dood is, en ons kan leven in gehoorzaamheid, aan die wil van God. En dit is die een ding wat ek vandag die meeste kort in ons lering, in ons theologie in die kerk, dat ons vir die sonde
dood is en vir God kan lewe. Ek moet sê, ek kan soms 'n stukkie persoonlike tuinis gee ek sommer in die afgelope week wat my bietjie gepla het ook. Ek hoor die Oos-Kaapse Sinode die besluit geneem teenoor die hele gay debat storie en ek is baie dankbaar dat hulle sê ons moet teruggaan na die woord toe en ons moet die goed verwerp. En wat ek kort in die hele debat is die woord sonde. Dit word nêrens gesê nie. Die wese waaroor die kruis van die Here Jesus Christus gaan is nie meer die fokuspunt van die debat van die kerk nie. Dat ek as sondaar moet my sonde erken, my sonde bely en afstand daarvan doen, want dis waarvoor die Here Jesus Christus gekom het, sodat ons vir die sondes dood kan wees, letterlik wegwees vanaf en ophou bestaan. Dis waaroor die kruis gaan. En as Paulus sê, ek fokus op die kruis van die Here Jesus Christus, gaan dit daaroor dat hierdie kruis moet sy punt in jou lewe indruk en die sonde binne jou moet dood. Sodat ek 'n nuwe mens kan wees in die Here Jesus Christus. Sonde mag nie gesis word nie. Sonde mag nie eenkant gesou word nie. Dit mag nie gehanteer word nie. Dit moet doodgemaak word. In elke kind van die Here. En as jy nie besig is om aktief sonde in jou dood te maak nie, nie mens gaan kyk of jy werklik nog bou op die hoeksteen van die Here Jesus Christus. Wil jy niks anders te verkondig as Christus en hom as gekruisigde. En die kruis drup van die bloed van mense. Kan nie daar verby kom nie. Jy kan nie oor die kruis praat en nie oor sonde praat, die rede vir die kruis nie. Daardeur is ons, kyk hierdie woord as die is, afgehandel. Romeine 8 was skrywe vers 1, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. As ek 'n kind van die Here is en ek bou in die Here Jesus Christus, is ek dood vir sonde. Ek soek het nie meer en ek hou nie meer daarvan nie. Dis my probleem, ek wil ontslaa raak, ek het actief oorlog geklaar daarvan, ek is dood daarvoor. Ek sê nie in hierdie bedeling, ons is heeltemal bevry daarvan nie, maar ons is in 'n proses van heiligmaking, ek kan die goed nie meer toelaat in my nie. Daarom is 'n Christen so 'n miserabele sondaar. Kan nie teruggaan na my ou lewe en die goed geniet nie. Dit verwoes my net. Hoekom? Want ek is dood vir daai goed. Dis nie hoe ek wil wees nie, dis hoe ek wil lewe nie. Dis nie deel van my nie. En met alles wat my is, gaan ek dit aanhou probeer doodmaak. Ons is dood vir die goed. Positioneel, praktyk maak ek dit dood. Sodat ons kan lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Gaan hy aan, laaste woordjies van vers 24, deur sy wonde is jy genees. Hierdie jou tekst is so baie skeef getrek al. Hy sê, praat, dit niks te doen met genesing, moet ons op behalve dit toch asseblief jou gedagtes uit. Dit is nie een genesingsteks nie. Die hele context praat van die kruis. Sy wonde, daar in die kruis waar hy gang het, daar is my wonde. Daar is my genesing. Daar is my vergifnis. As die Here sê, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus is nie, daar is geen offer, sê Hebreërs, wat meer nodig is, as daar klaar geloof is nie, daar lê dit. Daarom het Paulus skryf, ek wil roem oor die kruis van die Here Jesus Christus, hoekom? Daar lê my genesing, daar lê my lewe, daar lê my verlossing. Deur sy wonde, sy hale wat op hom geval het, daar moes myne gewees het. Dit moes ek gewees het. Daar word vertel van die, ek dink die Vlaamse beeldhouwer, wat hierdie verskriklike prachtige beeld gemaak het, daar in die noorde, in die ijskoue gedeeltes. Maar hy het hierdie meeste stuk uit hierdie ijs gemaak. En toe kom, baie keer kom het maar van die warmer nachte, en hy weet, hierdie beeld gaan smelt. En hy besluit in sy desperaatheid net om hierdie ding toe te maak dat het nie sal smelt nie, dat die koue sal binnenblij en hang sy jas toe maar om. En daai nag is die beeldhouwer dood, maar sy beeld is prachtig by hoog geblei. Weet, er is iets hiervan, deur sy wonde is ek genees. Die offer, ach, ons het baie sulke verhale deur ons geskiedenis, nee, mense wat hulle lewens afgelê het vir die ander. Onselfsugtig.
En alles is maar skaduwees van die een groot, wonder, romantiese verhaal deur Jesus Christus wat het vir my gedoen het. Deur sy wonde. Sluit af vers 25. Maar nou het ons teruggekom so skape. Met as baie ding wees, as skape kan sê, en ek identifieer myself met hulle allemaal. Ne? Ons skape is dom, bedriegbaar, vuil, weerloos. Ja, Heer, ek is het alles. Skape is een goeie beskrywings van my lewe, ek weet nie van jou nou nie. Maar hy is my herder. Herder en bewaarder, hy geef my kos, hy lei my, beskerm my, hy maak my skoon, hy is die herder van my kudde. Jy is hiervoor as julle geroep, en omdat Christus dit gedoen het, en een voorbeeld van ons stel het, kan ons as sy voetspore volg. Kom, ons sit net so en raak ons stil. Heere Jesus, ek sê vir dankie. Dankie dat u vir ons die voorbeeld is en ook die standaard. En ek wil vra, Heere, dat u ons altyd ons oë sal oophou, dat ons die standaard op die regte plek sal hou, nie na mekaar kyk vir die standaard van wat ek moet doen en hoe ek moet doen en die pad wat ek moet stap nie. Maar u die koning van die heelal wat alles prys gegee het, jyself onderwerp het aan een menslike owerhede, gesag, aan een ma en een pa onderwerp het, en gehoorsaam was tot in die dood. Wat is ek, Heere, dat ek een ander pad sou wou stap? Wie is ek, Heere, dat ek net een lekker lewe wil hê, en een gemakkelike lewe wil hê? Dankie, Heere, dat jy ons ook hiervoor oopmaak. Daar wacht vir ons een lekker en een goeie lewe vir ewig. Maar nou wacht daar een pad van heiligmaking vir my. Ek bid vir elke wat hier voor my stap, Heere. Soos hier praat oor onderwerping, dat ons die ernst daarvan sal besef. En dat ons werkelijk ons sal oorgee aan u. Al is het een corrupte regering, al is het een onbillike baas, al is het ouers wat nie verstaan nie en nie wil verstaan nie, Heere, hier is ek ook onderwerp, maar jy is God. Jy is in beheer. Word verheerlik deur elkeen van ons lewens. Amen.